Die graad 11ste les wat ek oor buitelandse valuta met julle gaan doen, gaan ek vinnig bietjie deur die teorie daarvan gaan en dan gaan ek julle ook wys hoe om die berekeninge daarvan te doen op graad 11 vlak. OK, so as ons kyk na buitelandse valuta en die waarde wat dit vir ons Suid-Afrikaanse ekonomie het, kan ons eintlik maar verwys na die vermenigvuldigers effek. Jy gaan dit van nou af, jy het dit al seker in graad 10 ook al by jou onderwyser gehoor, tot en met matriek het jy te doen met die vermenigvuldigers effek. So dit is een van daardie goeters, as jy hom onder die knie het, dan is jy verseker dat jy al klaar 'n paar puntjies agter jou naam het. OK, so net gaga ons gaan nou 'n werkkaart oor ook doen. Ek het dit uitgestuur na vele onderwysers toe, hulle het dit ook versprei. So as jy die werkkaart het, kan jy dit gaga saam met my voltooi. Ek gaan hom ook op die skerm vir jou sit, wat die belangrikste gedeeltes van hierdie werk dan nou het. OK, so obviously julle ons almal weet ons het geld nodig om ons alledaagse dinge te kan bedryf en dinge te kan koop. OK, so die tipe geld wat in 'n land gebruik word, word dan nou die geldeenheid genoem en ons maak ook daarvan van die term gebruik van 'n plaaslike geldeenheid. So dit is die plaaslike geldeenheid van Suid-Afrika is dan nou die rand. OK, so lande se muntstukke en note verskil. Julle almal weet hoe lyk Suid-Afrikaanse note. Hulle sal nie sommer hierdie veel in die vraestelle vra nie. Maar nou kom ons dan nou by buitelandse geldeenhede. En julle dink altyd as ons praat van buitelandse valuta, is dit een of ander fancy ding, maar buitelandse valuta of 'n buitelandse geldeenheid is presies dieselfde ding. Dit beteken maar net dis 'n geldeenheid anders as Suid-Afrika se, soos dollar, pond, euro ensovoorts. OK, so van die belangrikste geldeenhede teenoor die wêreld gaan ons dan nou ook in jou werkkaart doen. So daar sal julle sien gaan ons nou 'n geldeenheidskode dan nou skryf en 'n geldeenheid simbool is. Nou jy gaan nie sommer gevra word om hierdie simbole en kodes te skryf nie, maar dit word indirek getoets terwyl jy jou sommetjies doen of deur die gebruik van die tabelle. Jy gaan dit nou sien as ons dit gaan doen. So hierdie is gewoonlike vraagie is waar kan mens dan nou geldeenhede ruil? Dit is veral dan nou by jou banke en dan soos 'n Absa of 'n FNB of wat ook al alle plaaslike handelsbanke doen buitelandse valuta ruilings, dan het jy ook dan nou 'n buitelandse valuta winkel. OK, so ek het nou al klaar met jou gepraat van die handelsbank. Enige voorbeeld daar dan nou 'n buitelandse valuta biro. Julle sal baie keer van hulle dalk in inkopiesentrums en so sien waar hulle dan nou net die verruilings van buitelandse valuta doen. En ongelukkig moet jy as 'n toerist 'n klein bietjie ekstra betaal indien jy 'n buitelandse valuta wil aankoop by 'n bank. Julle sal ook sien as jy in graad 12 kom, is daar 'n buitelandse aankoopkoers en 'n buitelandse valuta verkoopkoers. OK, so maar ons sal later daaraan fokus. Dit is maar net sodat banke kan geld maak hierdie koop en verkoop van geld en nie jy as 'n individu nie. So dan kan jy ook baie keer by 'n lughawe soos Oor Tambo is daar ook van hierdie valuta 'n biroos waar jy dan nou die verruilings kan doen. En dan nou sommige hotelle het ook dan nou hierdie funksie. OK, so ek gaan nie nou oor daardie gedeelte praat nie. Julle kan dit as dis 'n maklike teoretiese gedeelte. OK, so die voordele, ek het net nou 'n bietjie gepraat van die vermenigvuldigers effek, baie belangrik. Dit is wat gebeur as 'n internasionale toerist na Suid-Afrika toe kom met hierdie geld wat hy spandeer. So ek het gou vir jou 'n kort scenariootjie saamgestel sodat jy dit net maklik kan onthou, want as jy dit nou onder die knie gekry het, dan het jy hierdie punte vir nou tot en met jy jou matriek eindeksamen volgende jaar skryf. OK, so hier's 'n voorbeeld. Hier is my toerus. Dit is meneer Changelang. Nou meneer Changelang gaan kom van Hong Kong af en hy reis na Suid-Afrika toe. So Suid-Afrika toerisme het dan nou heel waarskynlik die bemarking daarvan gedoen word wat dit onder meneer Changelang se aandag gebring het waar hulle dan nou plaaslik en internasionaal Suid-Afrika as 'n toeriste bestemming bemark het. Dis ook 'n belangrike ding, julle moet asseblief daarvan kennis neem van SAT se rol. Hulle bemark Suid-Afrika se toerisme plaaslik en internasionaal. OK, so hoekom is Suid-Afrika bly? Want ons kry geld van meneer Changelang af. So meneer Changelang gaan dan nou sy geld in Suid-Afrika spandeer en dit is dan nou in ons land as
deel van ons geld wat in sirkulasie is. So hy gaan dan nou sy geld spandeer op wat ook al se produkte hy wil in Suid-Afrika en daardie instansies waarby hy dan nou hierdie produk of hierdie geld dan nou spandeer. Soos kom ons sê byvoorbeeld hy gaan by 'n restaurant eet. Hy bestel sy kos, hy's baie tevrede daarmee en hy betaal dan toe nou sy rekening. Ok, so hierdie restaurant sê ons baat direk by meneer Changelang of dan nou die toerisme bedryf, omdat die toerist direk die geld aan hulle gee. Dit stop uiteraard van die saak nie daar nie. Die mense wat by die restaurant werk, kan hulle werke behou en hulle kan nou dus dan nou 'n salaris kry vir hierdie diens of die produk wat hulle lewer. Nou hierdie personeel gaan dan nou hierdie salaris van hulle spandeer in die gemeenskap op enige behoefte of begeerte ook al. So, al hierdie maatskappye waar hierdie persone dan nou, of hierdie personeel, dan nou hulle geld spandeer baat indirek by meneer Changelang of dan nou die toerisme bedryf. Want as daardie geld nie in Suid-Afrika was nie, kon die mense nie werk gehad het nie, hulle kon nie salaris kry nie en daai geld was nie in sirkulasie nie. Ok, so ek hoop julle verstaan nou 'n klein bietjie beter wat is die vermenigvuldigers-effek en die vermenigvuldigers-effek eindig altyd by dat laat die algehele lewensstandaard van daardie gemeenskap verhoog. Ok, so nou kom ons by die gedeelte wat ek graag jou werkkaart saam met julle wil doen. As jy nie die werkkaart het nie, asseblief, stuur vir my e-pos by toerisme.notaboek1@gmail.com, dan stuur ek hom vir jou aan. Ok, so, ons weet dat elke geldeenheid vergelyk met hoe dit vergelyk met 'n ander landsinne, kry jy sien dit ook baie keer aan die einde van die nuus in die aande waar hulle hierdie wisselkoerse vir julle dan blootstel. So 'n wisselkoers beteken maar net soveel van 'n een geldeenheid is gelykstaande aan 'n ander hoeveelheid van 'n ander geldeenheid. En hierdie tariewe kan daagliks verander, so jy moet maar net die wisselkoers bedrag in jou vraestel gebruik wat hulle daar vir jou stel, al weet jy dalk dat dit glad nie die ware wisselkoers tans is nie. Jy sal dit nou ook in ons voorbeeld sien. So daar's van hulle wat ons dan nou ook gaan doen. Ons gaan nie almal van hulle doen nie. So, ons gaan nou gou die omskakeling van geld eenhede doen en ek het een baie maklike, baie eenvoudige reël wat ek altyd vir my kinders leer en jy sal dit nooit weer verkeerd kry deur die maal of die gedeel deur teken dan nou te verkies nie. So, wat doen ons? Jy doen 'n maklike armpie toets. So, my armpie toetse lyk soos volg. As jy van jou land af gaan of Suid-Afrika dan nou af gaan en jy soek 'n ander land se geld eenhede, dan strek jy jou arms uit na die kante toe en dit maak dan 'n gedeel deur teken. So nou weet ek, as ek rand het, ek soek pond, euro, dollar, dan deel ek. As ek van 'n ander land af met my arms uitgestrek is, na my land toe, na rand toe wil hê, dan gaan ek maal, want hier is dan nou my maalteken. So as jy daardie armpie toets doen, in jou toetse beloof ek jou, gaan jy nooit weer jou berekeningsteken verkeerd kry nie. Ok, so die wisselkoerse fluktueer, wat beteken dit gaan op en af en op en af, dis nooit 'n konstante stygging of 'n konstante daling nie. Ok, so ek gaan nou gou-gou saam met jou die werkkaart doen, wat ons hierdie armpie toets dan nou gaan toepas, en dan doen ek 'n beroep op julle as graad 11, ek het nou dan al die video's opgelaai soos wat ek met julle kommunikeer het, as daar 'n spesiale versoek is van jou kant af, van 'n spesifieke les of 'n spesifieke eenheid wat jy graag wil hê ek moet saam met julle doen, stuur vir my 'n e-pos na toerisme.notaboek1@gmail.com en ek sal kyk wat ek vir julle daar kan doen of wat ek julle mee kan help. Ok, so ek gaan gou die werkkaart vir julle opsit, dan doen ons hom gou-gou saam. Ok, nou hoe ons dan nou hierdie geldeenhede vertolk, het ek vir julle 'n maklike tabelletjie opgestel wat jy dit dan nou alles uiteensit, soos ek voorgesê het. Hulle gaan nie sommer vir jou vra om hierdie gedeelte teoreties te beantwoord nie, maar jy moet dit indirek doen terwyl jy jou sommetjies se antwoorde dan nou skryf. So by jou eerste een, ek hoop julle kan sien as ek hierso gaan skryf, so by jou Britse pond, as ons kyk na die geldeenheidskode of die landskode, dan gaan ons dit so skryf, dit is die Great Britain pound, ok, en jy kan dan hierdie gedeelte dan nou voor enige van jou antwoorde dan nou skryf, net in letters, en gaan dit dan nou net wees GBP, en dan net die simbool is dan daardie ene. Ok, so jy kan hierdie tabelletjie som met my voltooi, gaan nou net hier en daar van hulle doen. So by jou tweede ene het ek net vir jou die simbool gegee, so sy verskillende geldeenhede of hierdie geldeenheid se naam is dan nou die Japaneese yen.
maatskappy. Sy geldeenheid skode skryf ons J P en dan nou die I met die twee streepies teer en die letters is dan nou J P I. Ok, reg, dan by ons volgende netjie, die US dollar wat vir jou gegee word, so sy geldeenheid is die Amerikaanse dollar. Sy geldeenheid skode, skryf ons dan as US dollar, en dan sy symbool is dan nou net 'n dollar. Reg, dan die Australiaanse dollar, die volgende netjie op die skerm, ek gaan hom net vir jou 'n bietjie oplaat gaan, dat jy kan sien, Australiaanse dollar is dan nou AU dollar, sy kode, dan of dan nou sy letters, is AUD, en sy tekenkie is die gewone dollar teken, wat nie so lyk. Ok, so wat ek altyd vir my kinders sê, is as jy met 'n dollar te doen het, ons klomp verskillende dollars, skryf eerder by jou antwoord hierdie geldeenheids kode dan nou, wat spesifiek vir jou aandui wat se dollar dit dan nou is. Ok, dan, ons volgende enetjie is ons Europese Unie euro, so dit is wat jy in die eerste twee balletjies skryf, dan by sy, die letterkies is EUE, en dan nou sy symbool is net, dit lyk soos 'n C met twee streepies deur. Ok, so, dan die laaste ene is die Suid-Afrikaanse rand, julle almal ken hom, sy kode is ZAR, sy letters is ZAR en sy simbool is dan nou net R. Ok, so ek gaan gou som met jou 'n paar van die sommetjies doen, dan is jy welkom om die res van hierdie aktiwiteit as huiswerk dan nou te voltooi en dan som het som te van klas toe, dan jy klaar hierdie gedeelte van die werk opgesom. Ok, so op die skerm kan julle dan nou die werkbord sien, julle sal altyd so wisselkoerstabelletjie moet ontvang, julle kan self sien hierdie wisselkoers is baie verouderde koerse, maar vir die oefeningse doeleindes gaan ons hulle maar net so gebruik, so ek wil gou saam met jou twee van hierdie voorbeelde doen en twee van daai voorbeeld, so hierso vra jy self of jou, jy het buitelandse geldeenheid en wat is die randwaarde dan nou van dit, so ons doen gou ons armpie toets, ons sê ons het 'n buitelandse geldeenheid, so jy strek jou arms uit, ek soek die waarde my gat ene, so wat begin ons moet doen, ons gaan moet maal. Reg, so ek weet by al twee hierdie gaan ek moet maal. So nou gaan kyk jy, as ek die US dollar 85 US dollar daarvan het, moet ek dan nou in hierdie tabel gaan kyk, en dit is waar jou die vorige gedeelte dan nou aandag te pas kom, so jy moet hierdie name ken. So US dollar is dan nou jou Amerikaanse dollar, wat dan nou 7,87 is. 7,87, as jy dit in jou kalkulator gaan insit, sal jy kry 672,885. Reg, so met afronding, kyk ons altyd na die derde desimaal, so ons kyk na daai en hy gaan daai beïnvloed. So as dit 5 of meer is, raak daai 9. So dan is jou antwoord dan nou uiteindelik, en ons sê dit moes nou in rand gesoek, so dit is 672,89. Reg. Dan ons volgende netjie die pond. So jy kyk weer in die tabelletjie bo. Ek het pond, so dis my buitelandse geldeenheid na my geldeenheid, so dit is waar van die maalteken kom en dan aan my pond se gedeelte in hierdie tabel wat hulle dan nou vir jou dan nou gee is heel bo aan 12,58 maal 12,58. Dan behoort jy uit te kom op 'n bedrag van 756,687. Ok, so nou gaan ons weer moet afrond, ons kyk maar daai en hoe beïnvloed hy daai en so hy is dan nou uiteindelik rand 756,69. Ok, so nou kom ons by die volgende voorbeeld, jy kan die ander op jou eie doen, dit is altyd belangrik om die berekeninge te wys. Kijk, die laas is gou vir jou geskryf, ek gaan nou net gou vir jou verduidelik, so as ons rand het, ek het rand, ek soek 'n ander geld en hy dan deel ek, so ek deel dit, ek kyk na my wisselkoers in daardie tabel, hierso kan ons sien nou Amerikaanse dollar, so dit is dan nou, Australiaanse dollar, so dit is dan nou 8,16. Reg, en dan kry ek 0,832, hy beïnvloed, hy is onder 5, so hy doen niks aan die tweede desimaal nie. Dis belangrik dat jy altyd in
in jou finansies altyd twee desimale na die komma het.